En 'n baie hartlike welkom by vandag se Sakeliga-webinaar. Vandag kyk ons na die onderwerp oor BEE en vandag saam met my in die ateljee is natuurlik Piet Leroux, uitvoerende hoof van Sakeliga, Russell Lamberti, uitvoerende direkteur by Sakeliga, en dan natuurlik Tiaan Alberts wat ook 'n regsbeampte is hier by Sakeliga. Menere, baie welkom. Piet, baie welkom daar. Baie dankie Gerard, dit is lekker om hier in ons nuwe ateljee die uitsending vandag te hê en dit is lekker om so 'n bietjie te kan gesels en ook regstreeks met die lede interaksie te hê. Ek sien baie uit na die gesprek vandag. Ja, nee, verseker vandag ons het die webinar en daar is kans om vrae te hanteer later in die webinar. So kyk gerus ook op ons feed hierso en plaas dan vrae as daar enige vrae is. Russell, ook baie welkom aan jou kant. Weer terug vanuit die Kaap. Welkom hier in die ateljee. Dankie Gerard, baie goed om hier te wees. Ja, lekker om jou te hê. En Tiaan, daar's hy. Ons praat vandag oor litigasie en Tiaan wat ook 'n belangrike rol speel daarbey. Maar Piet, kom ons begin by jou. BEE is natuurlik 'n beleid in Suid-Afrika. Hierdie beleid bestaan al 'n hele ruk. En ons weet dit het bepaalde impak in die besigheidsomgewing. Ons by Sakeliga het natuurlik ons idees oor wat gebeur weens BEE en hoe dit hanteer moet word. Piet, vertel ons 'n bietjie oor BEE en wat jy tot dusver gesien het ten opsigte van hierdie beleid, soos waar ons nou staan in 2022. Gerard, ons staan op die vooraand van 'n verskerpte vlaag van BEE, 'n ernstig verskerpte vlaag van BEE. En dis op 'n tyd wat ons dit nie baie eintlik kan bekostig nie. Ons het nie buffers om hierdie volgende vlaag van BEE te hanteer, die ekonomiese gevolge daarvan. Ons kan nou net meer daaroor gesels. Ja, natuurlik. Maar as ons sê ons staan by 'n nuwe vlaag, wat bedoel ek, waar kom dit vandaan? In die 90's het ons 'n soort van 'n quasi-vrywillige BEE fase gehad en daar het ons gesien hoe maatskappye, dit was 'n nuwe tyd, 'n nuwe raamwerk, baie groot verslapping in groot dele van die ekonomie en ons het gesien hoe daar transaksies plaasvind en daar was 'n vorm van 'n informele BEE gewees. Behalwe die arbeidswette van die laat 90's onder Tito en Woon interessant genoeg destyds, was daar baie min statutêre vereistes in BEE gewees. Maar in die vroeë 2000's het ons twee stukke wetgewing gesien wat die volgende vlaag van BEE weg van die informele na die meer statutêre fase gegaan het. Dit was die Public Procurement Framework Act wat openbare verkryging bepaal het en daar is 'n klomp BEE en sogenaamde local content vereistes in gewees en ons het ook die Black Economic Empowerment Act of die BEE, daai BBBEE Act van in 2003 dit in werking getree. En al twee daardie nuwe statutêre uitbreidings was 'n groot sprong vorentoe vir BEE en dit het die verhouding tussen die ekonomie en die staat begin reguleer en gesê waar die ekonomie en die staat bymekaar kom, daar moet BEE van toepassing gemaak word. En nou, die vlaag wat ons nou op die nog regtig net nie begin van is waar BEE uitgebrei word na die privaatsektor en baie direk. En daar was echo's hiervan al vroeër in die mynbouhandves en ander wat ons nou sien en ons kan meer daaroor praat, maar ons sien 'n vlaag waar BEE en die verhouding tussen privaat partye die onderwerp van BEE in transformasie word. Ja. Piet, ek sal graag wil hê dat jy vir ons meer moet vertel oor hoe Sakeliga homself posisioneer ten opsigte van litigasie. Maar Russell, ek wil by jou begin, want jy kyk ook ekonomies na BEE en al baie gekyk daarna, en ek dink jy kyk ook na voorbeelde uit die wêreld. Ek dink die voorbeeld van Sri Lanka, wat ook natuurlik nou baie tersaaklik is. Nou, vanuit 'n ekonomiese hoek, wat, as ons dit eenvoudig moet verduidelik, is BEE en hoekom is dit skadelik? Dankie Gerard, ek gaan voort in Engels, né? Nee, doodreg, Russell. Look, I think it's really important that we understand that the core issue with BEE from an economic perspective is that you are transferring the allocation of capital away from entrepreneurs towards the political sphere. Yeah. You're politicizing capital allocation. I mean, that's a fancy way of saying socialism. That's a fancy way of saying centralized resources, centralized resource management by the state, by policymakers. What the effect, the big effect that this has is systemic and chronic misallocation of resources. And it results in very obvious consequences like stagnation, low growth, people feeling like they're going backwards, people aren't getting wealthier. Yeah. South Africa, for example, has significantly underperformed over the last 15 or 20 years. Other commodity producing emerging markets. So it's not that we've been unlucky because we're an unequal society. Other unequal societies have
from an income perspective, have grown very rapidly. Yeah. It's not that we're unlucky because we produce commodities. Other commodity producers have grown rapidly. What do we have in South Africa that hampers things? Yeah. And I think at the core of that is this intensely politicized allocation of capital, and running key businesses, key state institutions, key state-owned enterprises, according to this highly politicized way of doing things. And so, if you link that to what we're seeing in a place like Sri Lanka, we'll get into that a little bit later, I think. Yeah. But most people would have seen a significant economic crisis unfolding in Sri Lanka in recent weeks. They're living right now in the teeth of quite a devastating crash in their economy. And if you go and dig into what's gone on there, they don't have exactly things like BEE, but they've got tremendously politicized capital allocation. They've got ways and means of the government controlling who gets the contracts, who gets to build the roads, where the capital goes and where it gets allocated. And so I think if we look at BEE in that context, and Pete actually mentioned it right up front, we're getting to a point now where we can no longer afford ongoing and deepening chronic misallocation of capital. It's getting to a situation where I think we're moving towards a position like Sri Lanka has already gotten to, where you become so fragile that one little trigger can actually push you over the edge and push you into a full-blown crisis. And I think South Africa is we're not there yet, and there's some good reasons why we're not there, and we can talk about those. But we've got to be very watchful. And BEE sits at the core of this chronic inefficiency in South Africa's economy. Russell, I think dis baie belangrik om te verstaan dat die pad of die hoeveelheid runway, soos ons in Engels sal sê, is besig om op te raak vir swak beleid in Suid-Afrika. As mense dink aan waarmee mense kan wegkom as jy 'n welvarender samelewing het, tot waar ons nou kom waar wat swak beleid begin natuurlik saak maak. Dit maak altyd saak, maar dit kom by die punt waar krisisse begin ontstaan. Ek dink interessant genoeg was die onlangse voorbeeld waar ons gesien het dat word nou gevra oor die plaaslike inhoud vereistes, byvoorbeeld by Eskom, en dat dit nou verslap moet word. So dit wys vir ons daar is 'n koste aan hierdie beleid. Maar Tiaan, ek wil by jou kom. Ons kyk na verskeie litigasiehoeke wat Sakeliga inneem, maar net jou algemene indrukke oor die omgewing, die regsomgewing op die oomblik, dit wat jy sien ten opsigte van nuwe ontwikkelende wetgewing. Hoe staan die prentjie vir jou? Gerard, ek dink dit is belangrik om te noem met die staanspoor dat BEE is nie een beleid nie. BEE is 'n versameling van beleide wat oor dekades heen gevorm is en wat nou deesdae beide in die publieke en privaat sektor uitkring. So mense dink baie keer aan BEE as een beleid en een sondebok. Die BEE-wet van 2003 is 'n baie belangrike hoeksteen. Maar daar's baie ander beleide wat daaraan gekoppel word en BEE het sy eie voete begin kry. So die algemene landskap, soos Piet nou genoem het, BEE is besig om uit te brei. Ons is op die vooraand van 'n groot uitbreiding in die privaat sektor. Nou wat dit beteken is dat BEE, wat oor die algemeen 'n beleid is wat daarop gemik is om rykdom en kapitaal te versprei vanuit 'n sentrale plek uit, die verspreiding te doen, is besig om geïnkorporeer te word in maatskappye se eie manier van sake doen. En dit is omdat hulle onder die oënskynlike verpligting geplaas word, of hulle word laat glo dat hulle BEE moet doen om kommersieel haalbaar te wees. En dit word deesdae gekoppel, of dit is besig om te gebeur, dit reeds gebeur in die geval van die eiendomspraktisynsmark, waar BEE gekoppel word aan lisensieringsvereistes byvoorbeeld. In ander gevalle, ons weet reeds, dis al baie jare so, dat besighede deur die spreekwoordelike hoepel moet spring om 'n BEE-sertifikaat te kry om besigheid met die staat te kan doen. Nou dis al baie lank so, en ons weet dit is so, besighede wat besigheid met die staat wil doen, moet BEE-sertifikate kry. Anders gaan jy nie kan besigheid met die staat doen nie. Wat nou besig is om te gebeur, is dat BEE toegepas word op privaat transaksies, tussen privaat partye met besighede wat geen oogmerk of intensie het om besigheid met die staat te doen nie.
En ons sien dit by die mededingingskommissie byvoorbeeld waar samensmeltings onderhewig gestel word aan BEE-vereistes. Waar die mededingingskommissie eenvoudig inloop en sê jammer, ons gaan nie julle samensmelting toelaat nie as julle nie X, Y en Z BEE oogmerke nastreef nie. Ja. So dit is waar ons nou op die oomblik is, breedweg en daar's baie goed wat ek nou uitgelaat het, maar ek seker ons sal daarby uitkom in die gesprek. Ja. Maar ja, kortliks, ons is nou by 'n plek waar ernstige litigasiepogings nodig is om BEE's uitbreidings te stuit. Litigasie gaan nie altyd suksesvol wees nie, maar baie van hierdie BEE-beleide wat ons nou sien, is ooglopend onwettig, onkonstitusioneel, en so daar is ruimte daarvoor. Ja. En dis waar Sakeliga nou is. En Piet, ek wil nou weer by jou kom. Nou, wat vir my interessant is natuurlik om te werk by Sakeliga, is ek dink dat 'n deursnee besigheid gaan nie een keer in sy bestaan litigasie onderneem nie. Sakeliga het tans 'n hele paar sake en besig met litigasie op die oomblik. Hoe sal dit werk, Piet, vir 'n instelling soos Sakeliga om 'n strategie saam te stel oor litigasie en spesifiek as ons kyk na BE, hoe benader ons dit en hoe benader ons dit dan vanuit 'n litigasie strategie hoek, as ek dit so kan stel? Gerard, litigasie is 'n baie belangrike element vir die hantering van BE. En hoekom is litigasie so belangrik? Nou, in 'n normale funksionele staat, soos ons dit dalk in baie plekke in die wêreld ken en soos wat 'n mens graag sou wil veronderstel jy is daar ander bene van die staat waarop jy kan staat maak vir hervorming en vir redelikheid. In meeste lande, tradisioneel word die staat so opgedeel in 3 dele. Jy het die uitvoerende gesag, jy het die wetgewende gesag en jy het die regsprekende gesag. Nou, die wetgewende gesag in Suid-Afrika is die bron van hierdie skadelike beleide. Ja. En Sakeliga neem deel aan baie van die openbare konsultasieprosesse en hier en daar kan ons iets gestop kry, byvoorbeeld die grondwetwysiging oor eiendomsreg. Daar het ons 'n belangrike rol gespeel om dit te stop, maar meestal is die wetgewende gesag in Suid-Afrika, of dit nou in die parlement setel en of dit in onder die ondergeskikte magte van ministers om regulasies te skep setel, die wetgewende gesag in Suid-Afrika skep skadelike wetgewing. Ja. En is nie ontvanklik vir goeie argumente en beïnvloeding om dit minder te doen nie. In elk geval nie, behalwe as jy baie sterk en ferm gaan nie. Aan die uitvoerende kant sit ons met 'n verswakkende staat. En in sommige dele van die land is daar, ek wil amper sê, die staat onttrek. Jy kan maar net daarvoor ry deur baie dele van die platteland Suid-Afrika, of jy kan na sekere dele van stede in Suid-Afrika gaan kyk en jy kan algemene staatsverval sien. Ek gaan nie eens vandag daaroor uitbrei nie, maar die staat se vermoë, selfs al het hy beter idees gehad om daaraan uitvoering te gee, is skraal. En dit laat jy met die derde been van die staat en dit is litigasie. Want die regsprekende been van die staat is nie die begin en einde van alle hervorming nie, maar dit is 'n belangrike en 'n relatief funksionele deel van die staatsbestel in Suid-Afrika. En die relatief funksionele aard daarvan plaas ons in 'n posisie, ons as sakeorganisasie en ook ander entiteite in Suid-Afrika, om te gaan en 'n saak voor die hof te bring en vir die hof te sê, ons bring vir jou 'n oplossing. Ons wys 'n probleem uit wat of 'n kontra bepalings in die grondwet is of wat ooglopend van openbare nadeel is en die staat kan nie weier om die saak te hoor nie. Die staat moet 'n redelike saak aanhoor. So dis 'n gelyke manier om die openbare debat te voer, sowel as om met alternatiewe te gaan vir die oorweging van die regsprekende deel van die saak, wat nie wetgewend kan optree nie, maar wat die wetgewer en die uitvoerende gesag kan hou tot die mate wat dit moontlik is aan die konstitusionele bepalings, of dit nou skriftelik of in praktyk gestel te kry. En daardie relatiewe funksionaliteit van die regsprekende gesag is 'n belangrike voordeel wat ons gebruik. En by Sakeliga is ons litigante wat verstaan hoe dit werk. Ons het 'n bewese baanrekord om konstitusionele litigasie deur te voer. Ons het pas vroeër vanjaar na 5 jaar litigasiestryd sekere belangrike uitsprake oor die openbare verkryging in BEE gekry en ons rol nog ander sake uit. Ons het 5 suksesvolle bydraes die afgelope 2 jaar in die konstitusionele hof gelewer. En dit is hoe Sakeliga, een van die belangrike goed wat ons doen is, ons wil
en ons is, dink ek, die voorste kommersiële openbare belang litigant in die land, en ons het die vermoë om binne kort of 'n medium termyn die regsprekende deel van die staat te gebruik om te keer dat die uitvoerende en die wetgewende gesag skade aanrig of om hulle versuim reg te stel. En in alles wat ons doen, vra ons onsself af, lewer hierdie regspraak wat ons probeer ontwikkel 'n bydrae tot groter sake selfstandigheid. Dis ons doel. Ja. Piet, so ja, dit is dan die verbetering van die sakeklimaat is 'n groot deel van wat Sakeliga doen en hoekom litigasie ook 'n rol speel. Maar Russell, ek wil verwys na iets wat Tiaan gesê het en dit is dat BEE word ook toegepas nou tussen privaat besighede waar daar nie noodwendig 'n regsplig is om dit toe te pas nie. Soos Tiaan, jy kan my reg help as ek verkeerd is, maar dit gebeur half uit vrye wil en miskien ook met die idee of die gedagte dat dit 'n billike of 'n morele ding is om te doen. Hoe moet sakelui hierdie vrae beantwoord, Russell, as ek jou so kan vra? Wat is die nadele aan hierdie beleid en om daaraan deel te neem? Let me just first say that I think that there was a groundswell of, let's call it moral support for BEE in the early 2000s. There was a lot of moral suasion, a lot of moral pressure, moral and ethical sort of pressure in the commercial sphere. I think that to a large extent that has changed quite significantly by 2022. I think a lot of people are jaded and very disillusioned with BEE as a policy. I think a lot of companies that don't necessarily have to do it still nonetheless feel that in order to participate freely in the economy and be able to get contracts and make transactions and so on, they sort of feel pulled into it. And there is still this lingering sense that it's just the right thing to do because a very powerful entity called the state says so. And it's, so I mean, these are just some general comments. I think when you start to pick away at this, and at Sakeliga, we are not timidly against BEE. We're not ashamed of being against BEE. We think it's a harmful policy. So, as Pete has said before, that which is harmful must be opposed. So we think it's a harmful policy. And what I've found is that when you speak to business people, when you speak to, and not just business people, people in the commercial sphere, people embedded in corporate institutions, employees, and you tell them that Sakeliga opposes BEE. We're not trying to roll it back slightly. We have to be very tactical and strategic in how we do it from a litigation perspective, but we want to end the policy of BEE. And when you say that to people, it can shock them at first, but in general, I've found a very, very positive response because people are tired of being forced to make decisions that aren't relevant to the creation and the exchange of value, which is what business is all about. Exactly. They're really, really tired of it. And I mean almost physically, and their balance sheets are tired of it. Their income statements are tired of it. There's a tiredness in corporate South Africa. Growth is hard to come by. The economy is weighed down by several significant productivity inhibitors. And BEE is one of them. It's not everything, but it is certainly a major factor, very, very big factor. And we know that BEE, affirmative action, cadre deployment, these sorts of things, amongst other reasons, have wreaked havoc in Eskom. And Eskom has brought us to the brink of economic collapse. And even short of that, Eskom has ensured stagnation within the economy. It's been a big part of that. So it's I sense a real opportunity now to drive this message very, very hard. I think Sakeliga's message to our members and to business people in general is maybe you're BEE compliant, and that's fine, but you're unlikely to just flick that switch off in one day. Okay, probably many of your contracts, perhaps a lot of your income is being derived because you have
achieved a particular BEE score, whatever it might be. But what we are saying is start moving in the direction away from BEE compliance, and start thinking strategically how you as a business cannot participate in BEE. We are building a business community and a business network that increasingly is not going to participate in BEE and does not plan to participate in BEE. It plans to participate in the production and exchange of real value. And I think that's a very important message we want to get across. Pete, you wanted to add something as well? Ja, dat is baie relevant hier is dat die aanleiding tot die BEE-wet van 2003 was die BEE-kommissie van omtrent 1999 tot 2001. Vir daai kommissie het ook baie lank gevat voor hy sy verslag gelewer het. Dit was die BEE-kommissie. En die kommissie se voorsitter was niemand minder nie as nou president Cyril Ramaphosa. En in die verslag van daardie kommissie wat in 2001 uitgekom het en op grond waarvan president Thabo Mbeki enkele jare later onder sy presidentskap die BEE-wet ingevoer het, is 'n baie interessante anekdote. En in daardie verslag sê destyds nou president Cyril Ramaphosa, hulle sê daar's 'n probleem, 'n baie vreeslike tendens wat hulle nou optel in BEE na die 90's. Hulle is nou by 'n punt waar mense sê ons gaan net BEE deals doen as daar eerstens as die maatskappye, die nuwe BEE deelnemers, as hulle self risiko neem, hulle moet self van hulle eie kapitaal gee. En tweedens, daar's nog 'n probleem, hulle wil hê hierdie BEE bydraers moet 'n bydra tot die maatskappy se bestuur en organisasie en kundigheid lewer. So wat hoor ons daar? Twee goed, dan moet skin in the game wees en dan moet bydraes gelewer word. Maar dit is die basis vir waardetoevoeging. En enige iemand wat op tussen en oor rasse en gemeenskapsgrense hier in Suid-Afrika op daardie basis besigheid doen, voeg waarde toe tot die eindgebruiker, tot die publiek. En dit is die korrekte basis vir besigheid in Suid-Afrika. Wat BEE doen, die beleid van BEE, is dit probeer daardie meganisme en daardie vereistes wat in enige plek in die wêreld geld, vervang met 'n spesifieke rasvereiste in Suid-Afrika. En as jy dit doen, dan gaan doen jy skade en afbreek aan die uiteindelike publiek in Suid-Afrika. Dit is die doel van besigheid. Die doel van besigheid is nie om die sakelui ryk te maak nie. Die sakelui word ryk as hulle aan die doel slaag, naamlik om die verbruiker tot diens te wees. So dis interessant, die kommissie in 2001 sê dit is die probleem en ons het 'n beleid nodig. Ons moet 'n wet skryf wat BEE op 'n ander grondslag laat gebeur. So as ons by Sakeliga sê ons opponeer BEE, ons is daar teen, dan is ons teen die beleid van BEE, omdat dit die entrepreneuriese toedeling van kapitaal wat deur verbruikers gelei word, vervang met politieke toedeling van kapitaal. En ons is nie teen bemagtiging nie, ons is nie teen besigheid oor gemeenskaps- en rassegrense en internasionaal nie, ons is veral daai goed. Ons sê BEE, die beleid en die wet, doen afbreek daaraan en ons gaan dit teenstaan vir so lank as wat nodig is. Can I just add something quickly, just to crystallize that thought? You could say that BEE is a tax on value creation. It's a tax on capital and it's a tax on value. And whatever you tax, you get less of. That's a well-trodden economic law. What you tax, you tend to get less of. And as a result, we have less capital formation. Capital formation is just a fancy way of saying investing and building things and creating businesses. That's the only way you get employment. That's the only way you create jobs, right? So we have less capital formation and we have less value creation. That's a fancy way of saying GDP has gone sideways for 10 years. Which we've seen though. So, BEE is in die verslag van Darren Osimoglu en Robinson wat groot internasionale ekonome is. Van 2007, wat ook op versoek van president Mbeki geskryf is, noem hulle dit BEE is an open-ended tax on new and existing capital. Die eienaarskapselement. En dit is presies dit, soos wat jy sê, en Russell, ons sê maar presies wat die internasionale ekonome ook op party terreine sê. Maar dis hooglopend. En ek sal daarby byvoeg, so nie net incentiviseer of spoor BEE besighede aan om fokus te verloor van daai waardetoevoegingskriteria nie. Maar wat groot deel van BEE, en dis waar Sakeliga onlangs in die hof was, in die Konstitusionele Hof, is dat die staat dan gaan en staatsorgane nie net aanspoor nie, maar ook dwing soms om juis met daardie besigheid te doen
wat fokus verloor het van ware toevoeging. Ja. En in die mees ekstreme geval, besighede wat 100% BEE-telling het, of die beste moontlike BEE-telling wat jy kan kry, waar staatsorgane verplig word om net met daai besighede besigheid te doen. So hierdie ding wendel homself af na daai vlak toe ook. En op die einde van die dag is die effekte duidelik op dienslewering en soos Russell nou gesê het, Eskom. Ja. So dis waar ons is met dit, en dis hoekom Sakeliga aan die Konstitusionele Hof was in Februarie, om van die minister van Finansies se 2017 regulasies ongeldig, onwettig en ongrondwetlik te verklaar, omdat dit staatsorgane verplig het om met besighede besigheid te doen, wat amper heeltemal sig verloor het van ware toevoeging. Ja. Ek dink wat vir my uitstaan ook van BEE is een ding wat ons kan noem die rompslomp masjien of die bureaukratisering van besigheid. So mense net dink hoeveel vorms en kapasiteit en dinge ook gebruik word buite hierdie belasting op kapitaal net om dinge deur te voer. En ek dink daar's geen beter voorbeeld as Eskom oor wat gebeur met 'n onderneming wanneer jy probeer om handel te dryf onder sulke voorwaardes nie. Maar meneer, ek dink die vraag is dan wat die gehoor miskien en die kykers gaan vra is, wat gaan ons doen? Wat gaan Sakeliga doen? En ek dink daar, Tiaan, kan ons praat oor 'n padkaart vir die litigasie en die padkaart oor hoe BEE wel in die uit 'n litigasiehoek hanteer gaan word. Ja, so ons onderskei tussen twee aangeleenthede hierso. Een is wetgewing wat reeds gemaak is en in praktyk implementeer word. En dan wetgewing wat dalk nog op pad is, wetsontwerpe. Waar dit nie noodwendig aangewese is om nou te litigeer nie, maar waar ons vinger op die pols hou, dit dophou en met verskeie rolspelers in die industrie kommunikeer en saam met hulle werk en inligting deel, sodat ons voorbereid kan wees wanneer die dag kom waar ons moet litigeer. Nou, daar's omtrent so 5 groot BEE-teikens op ons radar op die oomblik. In die geval van sommige het ons reeds begin om hofstukke op te stel. En die eerste ene is die wet op eiendomspraktisyns. Ja. In die eiendomspraktisyns industrie waar BEE, soos ek nou gesê het, gekoppel word aan lisensieringsvereistes. Ja. Waar jy gediskwalifiseer kan word om te praktiseer in die eerste plek, nie net met die staat besigheid te doen nie, maar enigstens te praktiseer, as jy nie 'n BEE-sertifikaat het nie. So dit is ons een van ons groot BEE-teikens. Dan is daar die sogenaamde COFI-bil, wetsontwerp, in die finansiële sektor, waar insgelyks BEE gekoppel gaan word aan lisensieringsvereistes, en waar besighede of finansiële instellings forceer gaan word as die wetontwerp slaag, en as ons nie litigeer nie, waar besighede forceer kan word om 'n transformasieplan in te dien en dan daaraan moet voldoen. En dis nou heeltemal afgesien van enige transaksies met die staat. Dit is bloot om jou bestaansreg te onderhou. Ja. So dit is twee ernstige BEE-teikens wat ons dan het. En dan is daar ook die wysigingswetsontwerp op diensbillikheid. Waar in die konteks van aanstellings die minister van Arbeid teikens kan voorskryf vir wie hy in diens moet inneem teen wanneer. So dit is ook nog 'n wysigingswetsontwerp, so dit is nog nie wet nie. Maar daar is die groot kwessie dat die minister eenvoudig vir 'n sektor 'n teiken kan stel vir billike indiensname. Ja, dis 'n regstellende aksie. Dis korrek, dis regstellende aksie soos wat ons dit nog altyd ken. Ja. Die groot verskil is hierso dat die minister van 'n sentrale punt kan gaan en kan voorskryf vir die hele industrie. Ja. Hier's waar jy moet wees teen 2024 of 25. Dis die wet op wysigingswetsontwerp op diensbillikheid. En dan is daar nog 'n groter, dis die Public Procurement Bill. Dis nou weer eens staatsverkrygingsreg. En weer eens, waar die minister kan gaan van 'n sentrale punt en kan voorskryf vir staatsorgane hoe hulle moet omgaan met voorkeurverkryging. En dit is 'n baie sentralistiese stuk wetgewing waar BEE as hierdie wetgewing slaag en deurgevoer word, waar BEE op ongekende vlakke geïmplementeer kan word en staatsorgane heeltemal hulle diskresie kan verloor om te besluit met wie hulle dienslewerinskontrakte wil aangaan. Ja. Daar's nog ander BEE-teikens wat ons in die vizier het, waar ons nog met rolspelers in die industrie konsulteer.
Baie keer moet ons eers met die rolspelers konsulteer en die praktiese gevolge van wetgewing verstaan. Maar ek dink daar is van ons grootste BEE-teikens op die oomblik. Ja, en ek wil net ook noem dat Sakeliga het natuurlik 'n baie goeie blad op Sakeliga se webblad is daar baie goeie gedeelte oor die bestaande of die huidige litigasie wat onderneem word. So ek kan die kykers gerus soontoe wys om daar te gaan kyk na spesifiek wat aan die gang is met litigasie hier by Sakeliga. Kan ek een moeilike man se naam hierso noem want dit is relevant in so baie van wat Tia nou genoem het en ons moet maar verstaan dat party mense is belangriker in die dryf van BE as ander. En een van hulle wat baie belangrik is minister Ibrahim Patel. Ja. Nou, mens sal nie noodwendig dink minister Ibrahim Patel van Departement Handel en Nywerheid en Mededinging is die departement se naam is nou mededinging deesdae by is so belangrik byvoorbeeld by diensbillikheid of employment equity. Mense sal dink dis dalk meer 'n arbeidsaangeleentheid. Maar wat minister Patel en sy voorganger minister Rob Davies reg gekry het was om hulle self te posisioneer as die entiteit wat die teikens moet bepaal. Wat bepaal hoe lyk die demografie en wat aan hierdie demografiese teikens wat hulle dan bepaal waaraan sektore moet voldoen op verskillende vlakke of dit in diensname is of dit eienaarskap is of dit senior bestuur is. En minister Patel se naam duik telkens op en elkeen van daardie wat Jan genoem het die departement handel, nywerheid en mededinging van minister Ibrahim Patel 'n relevantie. En hier is iets interessants want minister Patel het baie sterk, ek sou sê selfs sterker sentraliseringsneigings. Hy sê ek sou sê hy het kom ons noem dit 'n sterk sosialistiese sentrale beplanningsingesteldheid. En hy is ek dink ideologies daartoe verbind. En ek sou nie verbaas wees as BE vir hom eintlik 'n middel tot 'n doel is, 'n middel tot 'n sentraliseringsdoel nie. Absolutely. So hy bring hier's twee goed wat te gelyk gebeur. Hier is 'n neiging van 'n klomp mense wat wil sentraliseer en is 'n neiging van 'n klomp mense wat BE wil hê. En in die onheilige verbintenis kry ons swart ekonomiese bemagtiging en al hierdie goed wat Tiana genoem het. En laat ek net hier byvoeg, ek het nou mededinging 'n paar keer genoem, maar dis amptelik deel van sy departement se naam, sedert hy hoof van die departement geword het of minister. Mededingingsbeleid in Suid-Afrika is ook iets wat Sakeliga ernstig na kyk. En die minister Patel is op rekord daarvoor by herhaling nou al dat sedert die wysigings so 2-3 jaar gelede van die wet op mededinging, waarby Sakeliga nogal uitgewys het dat dit die geval gaan wees, niemand het dit erken voor die tyd, maar na die tyd word dit nou erken, is transformasie in die hart van mededingingswetgewing. Mededingingswetgewing is herskik en in praktyk herontwerp om transformasie as eerste belangrike ding te sien. En ons het 'n paar lede, ons na 'n paar sake al gekyk waar tradisionele mededingingsaangeleenthede, en dit het sy eie probleme, maar tradisionele mededingingsaangeleenthede van hoeveel markkrag jy het en so aan, word alles tans onderwerp aan BE vereistes. Het sy op aandeelhouersvlak of op nie aflegging van werknemers, maar BE word die belangrikste bepaling op die oomblik vir samesmeltings en oornames in Suid-Afrika. Ja. Korrek Piet, en ek wil net daarbey byvoeg, ons almal weet van die of baie kykers sal weet van die Burger King geval, waar die mededingingskommissie samesmelting verhoed het op grond van sogenaamde openbare belang vereistes, met ander woorde BE vereistes. Maar die gevalle waarvan die publiek dalk nie weet nie, en dit word nie gerapporteer nie, is baie van die gevalle waar die mededingingskommissie 'n skikking bereik met die partye. So die Burger King geval is bekend aan almal, maar in baie gevalle ten einde sake volhoubaarheid te handhaaf en nie in litigasie betrokke te raak nie, sê partye tot 'n samesmelting eenvoudig, goed, ons sal aan julle eise voldoen in een of ander vorm. So dit is waarskynlik baie meer omvattend as wat ons en die publiek besef. Okay, can I just go on a quick tangent? Yeah, sure. I want to say something slightly stronger than what Peter's just said. He's introduced the point very, very importantly. Socialism, central planning. These things have always required a moral and ethical basis in order to get the population to regard it as legitimate. Okay, gone are the days where a bunch of Bolsheviks go and raid the presidential palace and take over all the factories. Okay, that's not going to fly in the modern world. You have to pin and hook your socialism on a moral and ethical basis. And without question, the moral and ethical basis upon which and I'm going to say not just the ANC, but the tripartite alliance, because let's remember that it is the ANC,
the South African Communist Party and the trade unions and COSATU, okay, which are socialists. All right, this tripartite alliance has, without question, developed BEE as the moral and ethical basis of socialism. Yeah. And so what we're seeing with Minister Patel is just a logical extension of that. It's now using that hook and taking it into all these different areas. And so this is nothing other than the pretext for, it's actually not so much about race. It's about state centralized control over the economy. This is the back door to socialism. And we've been seeing it now for the past 20 years. And you know, that's another great reason to fight this, because this is a road to ruin. Russell, en ek wil vir jou vra, as litigasie nie werk nie, wat dan? Well, look, I think that's in a way part of our core scenario. Yes. We think that some litigation will work, and we think, one of the things we say at Sakeliga is we reform where we can, and we rebuild where we must. Okay, we try and win these cases. We've had some great success. I think we're going to have more success. I think we're actually going to have a lot more success in the courts. But that is not ultimately the strategy. That you can't ultimately pin your hopes on the state courts. I don't think so. We do as much as we can there. But beyond that, I would say the core of what we're trying to do at Sakeliga now is we're building a network of businesses that start doing business on a different basis than what they're told they have to do business on out there. Okay. Now, why the network is so important and why growing it and connecting it and establishing it is so important is because, like we said earlier, it's very difficult just to stop playing the game out there. Okay, that it might be your entire livelihood, your entire business. Everything is hanging on this. We want to encourage our members, and we want to encourage people who join us to start moving away from BEE-based business, and slowly but purposefully migrating their transactions, migrating their business towards businesses that are in the network that also reject the BEE standard. Yeah. And that value can start to emerge out of those transactions. And so really we're in the process of building a community of businesses that go in a different direction. But that needs network effects, it needs scale, it needs a community to go there. And so that's what we're trying to grow. And I'm very excited. I think that there's a groundswell of support moving in this direction. We see it amongst our members, we see it amongst people joining us, and so we're very positive about that. Ja, Piet. Ja, Gerard, baie mooi gestel deur Russell. Ek weet baie keer vra mense vir ons hoekom sal julle dit wil doen, en daar's gelopende antwoorde daarop, maar die een wat ek nogal van hou, en Russell het al 'n paar keer daar gesels, is dat Sakeliga is 'n openbare belangeorganisasie. Ons sê ons het 'n bepaalde verantwoordelikheid. Dit is om 'n floreerende ekonomie moontlik te maak, en daarvoor het ons 'n gunstige sakeomgewing nodig. Maar dit kan jy net doen as sakelui 'n mate van onafhanklikheid het. Ja. Wanneer alles versmelt in 'n samelewing tot beheer vanuit 'n sentrale punt, en ons kan allerlei terme daarvoor gee, ideologiese terme, ons kan dit sosialisme noem, of ons kan dit net public-private partnerships noem, of wat ook ons al dit wil noem. As daar nie onafhanklikheid is aan die kant van sakelui nie, dan het jy 'n verswakte samelewing. Jy het 'n verswakte konstitusionele bedeling. 'n Gunstige samelewing is een waar daar 'n verdeling van mag en belange is. En dit kry jy net wanneer daar 'n mate van selfstandigheid en onafhanklikheid is. Ons gebruik nie vir net die woorde selfstandige sakegemeenskap by Sakeliga nie. Dit is nie omdat ons sakelui wil afsluit nie, maar ons sê in die eerste plek het sakelui 'n konstitusionele plig, naamlik om 'n gunstige samelewing, 'n gunstige sakeomgewing te skep,
sodat daar al die materiële dinge wat nodig is vir 'n gunstige samelewing tot stand gebring kan word. Saam met die betekenis wat 'n mens skep en verkry wanneer die werk en arbeidsaam is. Ja. Maar dit is nie die staat se plig in die eerste en laaste instansie om 'n gunstige saakomgewing te skep nie. Dis sakelui se plig. Ja. So op hierdie punt dink ek met ons gou kyk of daar 'n paar vrae is vanuit die gehoor of enige vrae is waarna ons kan kyk. En dan dink ek ook ek kry die gevoel ons moet begin klaarmaak. So kom ons kyk of daar 'n vraag is. Okay, Jaco Kroon het 'n vraag. Sê die grondwet nie juist dat daar nie op grond van ras, taal, geslag onder meer gediskrimineer mag word nie? Doen hierdie tipe wetgewing beperkings nie juist dit nie? Ek gaan vir Tiaan dalk laat byvoeg, maar laat ek daar solank net aanvanklik sê die grondwet is nie so eenduidig daaroor soos wat mense altyd dink nie. En natuurlik is daar ook met regspraak en oor tyd ander betekenis wat aan woorde en aan dinge gegee word. Daar is in die grondwet sekere ruimtes rondom die staat se verhouding tot die ekonomie, maar daar is nie voorskrifte in die grondwet dat die staat enigstens die mag het om privaat transaksionele die private ekonomie te onderwerp aan sy voorskrifte oor ras en dis meer nie. En daardie ruimtes wat bestaan, is wat ons belangrik gebruik in ons litigasie. Ja, baie belangrik. Tiaan. Ja, ek dink dis baie goed gestel. Wat ek daarbey sal voeg is dat as ons praat van hierdie nuwe vlaag van BEE wat ons nou nader en wat ons nou van gepraat het, gaan dit minder oor diskriminasie. En dit gaan eintlik oor 'n onnatuurlike toedeel van kapitaal wat besighede op hulle self neem, omdat hulle glo dat dit in hulle belang gaan wees, of dat die staat vir hulle gaan kom as hulle dit nie so doen nie. So in die konteks van diensbillikheid en regstellende aksie, kan mense suiwer van diskriminasie praat, maar dit word bietjie meer kompleks as dit. En ons het onlangs 'n gunstige uitspraak gekry in die Konstitusionele Hof rondom staatsverkrygingsreg. Diskriminasie was nie regtig 'n onderwerp van die dag gewees daar nie. En ek dink toenemend gaan diskriminasie 'n minder belangrike onderwerp word. Ons begin meer fokus en die howe ook op konsepte soos wat is binne die magte van die staat om te doen in die eerste plek, wat is konstitusioneel om te doen, wat is in die openbare belang, en ook in Russell sal baie daar kan praat, nie in 'n litigasie konteks nie, maar wat is voordelig vir besighede en die ekonomie. So Piet is heeltemal korrek, die grondwet is nie baie duidelik oor wanneer diskriminasie toelaatbaar is nie. Verskillende regters interpreteer dit baie keer in die gees van die oomblik, soos wat hulle goed dink, maar dit is nie die spulpunt waarom Sakeliga se litigasie draai nie. Ja, vryheid van professie is 'n belangrike ander element. Die vryheid om besigheid te kan doen is in die eerste plek waarop ons wil beroep en die openbare belang van die beskerming van daardie vryhede. En diskriminasie is relevant, maar daar is hierdie dubbelsinnigheid soms. Dit help nie om aan te dring partykeer op iets wat jy voel moreel reg is op elke forum nie. En daarom sal Sakeliga in die hof die argumente voer wat ons dink die sterkste is vir die uitkoms wat ons besoek. Ja. Wanneer van nog vrae is? Okay, in cases where operations are dependent on licensing, which in turn is dependent on BE compliance, how do you propose we achieve that moving away from BE-based transacting? Goed, so die eerste stap, en dit is wat ons tans probeer pogings te keer, dat lisensieringsvereistes die norm word. Ja. Maar daar is plekke waar lisensieringsvereistes 'n mate van 'n voet staan gevind het, en ons sal graag wil hoor van industrie, as ons nie van hulle bewus is nie waar dit so is. Dit is moontlike onderwerpe vir litigasie. Ja. Dan aan die ander kant moet ons onthou, hier is ons weer een klein voordeel in 'n vervallende staat, dat die staat al minder vermoë om sekere dinge toe te pas. En dit is voorsienbaar, dink ek, dat selfs sommige voorskrifte van die staat rondom lisensiering hol vereistes sal word. En dit is moeilik om dit in abstraksie te sê, want dit hang af van geval tot geval, en jy dalk reputasierisiko en jy dalk regsrisiko's as jy 'n sekere tipe besigheid doen, al het die staat gesê jy mag nie, maar in die geskiedenis van die wêreld het dit baie keer al gebeur dat magshebbers sê jy mag 'n sekere ding nie doen nie, en dan vind mense tog 'n manier om dit te doen, ongeag of die staat vir hulle toestemming gegee het of nie. Maar van geval tot geval sal ons graag meer wil weet, Jan? Ja, en daartoe wil ek byvoeg dat baie keer
probeer die wetgewer of die minister en regulasies die karakter aan 'n wetsbepaling verleen dat dit verpligtend is om dit toe te pas. En dit is nie altyd die geval nie. Mense moet baie mooi daarna gaan kyk. En dit is hoekom ek kykers aanmoedig om na Sakeliga uit te reik. Dat ons na hierdie bepalings kan kyk. Ons het baie keer gevind dat regulatoriese bepalings 'n skyn van verpligting skep, terwyl daar eintlik 'n redelike diskresie en dis nie altyd die geval nie. Soos Piet genoem het, daar is plekke waar 'n lisensieringsvereistes met aan BEE gekoppel 'n staanplek gekry het. En die eenvoudige proses daar is dat ons moet kyk hoe dit rolspelers affekteer. En ek praat nou uit 'n Sakeliga litigasie oogpunt uit. En baie kere is daai, indien nie altyd nie, is daardie bepalings sogenaamd ultra vires, buite die magte van die minister om dit te gemaak het, of onwettig of onkonstitusioneel, en dan moet ons litigeer daaroor. Ja, en ek dink ek wil net ook byvoeg dat wat my al opgeval het is dit lyk asof met baie van die belangegroepe wat moet uitkyk na die belange van 'n bedryf of 'n sekere industrie of so iets, baie keer poog om hulle self tot by die vlak van iets soos 'n statutêre raad te kry, en dat daai rade en of selfs dan net baie sterk belangegroepe dan uiteindelik diegene is wat die druk uitoefen om te voldoen aan hierdie tipe beleide. Het sy dit dan nie deur die wet verplig word nie, maar half nie vanuit 'n raad of vanuit 'n belangegroep of 'n oorsigtelike groep van hierdie entiteite. So ek dink is ook baie belangrik om te vra wie kyk uit na die sakebelange en wat word oorweeg daarso. Dit is nog, ja. Is daar nog vrae? Goed, dis 'n vraag. Piet, jy was onlangs by die Black Business Council. Hoe het die gehoor jou boodskap ontvang? Ek dink dis 'n baie interessante vraag, ja. Dit was baie interessant geweest. Ek was na aanleiding van ons gunstige uitspraak in die Konstitusionele Hof vroeër vanjaar, waar die openbare verkrygingsregulasies tersyde gestel is, was ons genooi om deel te neem aan die Black Business Council se gala diner. Hulle het elke jaar diner. En ek was aangenaam verras om die uitnodiging te kry en ek het deelgeneem daar op 'n paneel saam met minister Edo Konogwana en mense van die National Empowerment Fund en die voorsteur van die leidinggewende persoon daar by die Black Economic Empowerment Commission en so aan. En die ontvangs was vir my baie interessant geweest. Dit was gemeng. So ek het verwag dat dit 'n redelik eensydig negatiewe ontvangs vir my sal wees, want Sakeliga sê BEE is die beleid is skadelik en ons moet die beleid afskaf. Dit is wat mense doen met skadelike beleid. Dit was baie interessant. Daar was uit die gehoor sekere mense wat baie negatief was oor selfs my teenwoordigheid daar. Maar ek is die Black Business Council en meneer Gankie Matabane wat daar die leiding neem, dankbaar dat hulle ons uitgenooi het en in die gees van 'n oop gesprek regtig 'n interessante gesprek gehad het. Ek het ferm gesê, ek dink soort ekonomiese magtigings, die beleid is skadelik. Ons staan dit teen en dis net die begin van ons teenstand. Ek het gesê ons kom met 'n groot stuk litigasie en alternatiewe planne tot BEE na die toekoms en ons beskou dit as die toekoms. En interessant genoeg was daar ook ontvanklikheid geweest. En ek onthou toe ek uitstap hoe daar twee jonger swart lede van die gehoor was wat met my kom gesels het en gesê het hulle het dit baie verfrissend gevind en dat hulle herken in praktyk dit wat ek gesê het, die kenmerke van BEE is. So daar is 'n ontvanklikheid en 'n besef dat BEE skadelik is. Nie almal stem saam oor hoekom dit is nie, en party mense dink dis hervormbaar en ander nie. So ons moet ferm wees. Hierdie is 'n tyd om ferm te wees. BEE is skadelik en veral ook na die Zondo-kommissie. Die Zondo-kommissie se verslag is verdoemend vir BEE. Die tydsgees het verander. Dis tyd om beleefd, maar so absoluut ferm te wees dat die beleid van BEE skadelik en onaanvaarbaar is en aktief dit teen te staan. Goed. Okay, daar is nog een vraag. Okay, daar is 'n vraag. Hoe raak ons betrokke by litigasie en hoe kan Sakeliga ondersteun word? Jan? Ja, dit is eintlik baie eenvoudig. Baie dankie Reino. Dit is so eenvoudig soos om uit te reik na Sakeliga. Daar's 'n paar maniere waarop ons ondersteun kan word. Die eerste een is natuurlik dat ons het nodig om te verstaan wat die uitdagings in die onderskeie industrieë is rondom BEE. Ons het net soveel hande en voete hierso en ons het nodig om te praat met rolspelers in die industrie om te verstaan wat
rolspelers se uitdagings is. So dit is die eerste belangrike ding. En ons soek dikwels vennootskappe in die industrie. Ons litigeer graag saam met maatskappye, besighede, en besighede kan self besluit hoe blootgestel hulle wil wees in die litigasie. Ja, Tiaan, ek dink een ding om miskien net daar ook nog by te voeg is dat Sakeliga is 'n openbare belang litigant. So ons kyk na wat is die gedeelde belang, die openbare nadeel wat kleef aan 'n beleid. Ja. En ons is afhanklik van industrie binne inligting, verstaan van industrie om daai litigasie te doen. Maar ons kan nie en ons lede wat Sakeliga finansier, ons is 'n organisasie sonder winsoogmerk, daardie ledegeld en donasies gaan nie daarvoor om individuele maatskappye te help nie, maar dit gaan wel daaroor om wanneer 'n individuele maatskappy 'n probleem verstaan en daarmee te doen kry wat 'n nadeel vir almal inhou. Dis wanneer Sakeliga betrokke raak om 'n openbare belang te litigeer. En dan ook belangrik, moet ons net besef dat litigasie kan binne enkele weke uitkoms hê, of dit kan binne enkele jare uitkoms hê. En so byvoorbeeld ons openbare verkrygingssaak was 'n proses van 5 jaar gewees. En dit het Sakeliga etlike en ander kant R1 miljoen gekos oor hierdie paar jaar. Ander kere het ons weer met 'n korter tydperk kos dit minder. Ek dink nie, ek is nie bewus dat van enige kommersiële litigasie wat ons op so koste-effektiewe grondslag kan plaasvind as binne Sakeliga nie, mits dit nie openbare belang is, mits ons industrie mense het wat ons bystaan om 'n probleem te verstaan, en mits daar finansiële ondersteuning in die vorm van donasies is, wat dit vir ons moontlik maak. Alle donasies is belastingaftrekbaar aan Sakeliga. En dan miskien net 'n laaste ding om by te voeg is dat ek volstaan daarbij. Ja, ek dink ek wil dan 'n geleentheid gee vir laat ons almal laaste opmerkings maak en so aan. En dan wil ek ook net vir die lede baie dankie sê wat dit moontlik maak vir Sakeliga om sy werk te doen. Hierdie webinar is dan natuurlik eerste vir lede en dis baie lekker om saam te gesels. Enige laaste opmerkings? Russell. Let me say my last piece here, which is that BEE and the web of legislation and regulations that it is a devilishly clever policy. And it's pulled in and trapped many businessmen into relationships, shareholding relationships, and ultimately loss of capital and businesses and value over many years. A lot of people come into BEE saying they're just going to play a little bit to get one contract. And then the laws change and the goalposts move. Shift, and they get pulled in. The opportunity for young entrepreneurs is to not participate. Get out of it early. For people who are already deep into BEE compliance, have an exit strategy. Actually make a BEE exit strategy. Maybe it's a 5-year plan or a 3-year plan or whatever it is, but actually start working on that. And for young entrepreneurs, don't get pulled into that system. Do business in a better network. And I think that's our message. So there's litigation, there's this web of laws. It's very hard to cut back. Outside of that, just leave that aside and just start doing business on the basis of value. You have the moral high ground. You're doing the right thing by ignoring these awful laws. They're unjust and they're harmful. And I think that's a very strong message that I would like to get across. Of soos ons sê, skep waarde, maak wins. Ja. Tiaan, Piet? Ja, wat ek wil mee afsluit is dat litigasie baie meer doeltreffend gaan wees, juis as ons werk in vennootskap met besighede wat verstaan en vereenselwig met die oogmerke wat Sakeliga wil bereik, maar ook besighede wat juis reeds nee gesê het en hulle sake so organiseer om nie aan BEE te voldoen nie. En ons baie sulke besighede buite. En een ding wat ons sien gereeld is besighede wat, soos Russell sê, inkom met 'n sekere verwagting van hoe dinge gaan verloop en dan verander die wet en dan eintlik moet jy opvang met wat ook al die regering se oogmerke gaan wees op 'n bepaalde tyd. En dit is nie 'n baie volhoubare spel om te speel nie. En daarom wil ons besighede aanmoedig
om na ons toe te kom en ons staar die uitdagings almal saam in die gesig en ons bied die hoof en ons gaan so vorentoe. Ja, litigasie is hoegenaamd nie die alfa en die omega van Sakeliga se organisasiestrategie vir 'n gunstige sakeomgewing nie. 'n Selfstandige sakeomgemeenskap vereis veel meer, maar dit is 'n baie vrugbare en belovende onderdeel van wat moet gebeur. En in die volgende 5 jaar gaan Sakeliga baie daarvan doen met die ondersteuning van ons lede en ons verwelkom mense wat ons graag nader met die ondersteuning wat dit gaan moontlik maak. En Sakeliga bestaan ook sodat elke sake persoon in die land nie sy geveg oor die regte morele aspekte van openbare beleid en 'n gunstige sakeomgewing self hoef te veg en homself hoef bloot te stel nie. Sakeliga bestaan, ons is in 'n sekere sin institusionele entrepreneurs. Ons hanteer iets wat gedeel word deur alle sakelui en as ons as sakegemeenskap verantwoordelikheid neem en aanvaar vir 'n gunstige sakeomgewing, dan kom ons diepste konstitusionele plig na. Dieper as enigiets wat maak nie saak of dit in die grondwet staan of nie. Sakelui het 'n konstitusionele plig om 'n gunstige sakeomgewing te verseker. Sakeliga is die voertuig daarvoor en dit is die manier vir sakelui wat daartoe wil bydra en daardie plig wil opneem om dit uit te leef. Dankie Gerard. Goed, baie dankie en ek dink op daai noot sluit ons dan af.